Watter een van die volgende frases beskryf die EMK van 'n battery? Die korrekte antwoord is D. Die maksimum energie verskaf per eenheidslading. Kom kyk gou na ons opsies. A is energie, joule, per eenheidstyd, sekonde, en dit is natuurlik die watt. So A verwys na krag. B, lading oorgedra per eenheidstyd. Lading oorgedra per eenheidstyd, en dit is stroom wat ons meet in ampere. So dis ook nie B nie. Stroom verskaf per eenheidslading. Nou as jy daai manipuleer, dan is dit stroom per eenheidslading, en dit gee vir jou 1 op tyd, wat nonsens is, so C, ek weet nie wat C is nie. So die korrekte antwoord is D, dis die maksimum energie per eenheidslading. Jy weet self, EMK is die maksimum energie W per eenheidslading Q. So die korrekte antwoord is D.